Jesaja, hoofdstuk 44. Maar luister nou, my knecht Jacob en Israel wat ek uitverkies het. So sê die Heere, jou maker en jou formeerder van die moederskoot af, wat jou help. Wees nie bevrees nie, Jacob my knecht, en Jesurum wat ek uitverkies het. Want ek sal water giet op die dorsland en strome op die droë grond. Ek sal my gees op jou kroos giet en my seën op jou nakomelinge. En hulle sal uitspruit tussen die gras in, soos wilgerbome by waterlope. Die een sal sê, ek behoort aan die Heere. En die ander sal die naam van Jacob uitroep, en die ander sal met sy hand skrywe, ek behoort aan die Heere, en hom met die ere naam Israel noem. So sê die Heere, die koning van Israel en sy losser, die Heere van die leerskare, ek is die eerste, en ek is die laaste, en buiten my is daar geen God nie. En wie roep soos ek, laat hom dit dan te kenne gee en aan my voorlee, van dat ek die volk van die ou tyd gegrond het. En laat hulle die toekomstige dinge en wat sal gebeur te kenne gee. Wees nie verskrik nie en moet nie bewe nie. Het ek jou dit nie lang tevore laat hoor en te kenne gegee nie. En julle is my getuies. Is daar een God buiten my? Ja, daar is geen rotssteen nie. Ek ken geen een nie. Hulle wat gesneede beelde maak, is almal nietigheid, en hulle lieflinge bring geen voordeel nie. En hulle getuies, die sien niks en weet niks, sodat hulle beskaamd staan. Wie maak 'n God en giet 'n beeld wat geen voordeel aanbring nie? Kyk, al sy aanhangers sal beskaamd staan, en die ambagsmanne is uit die mense. Laat hulle almal by mekaar kom, gaan staan, verskrik wees, tesame beskaamd staan. Die eistersmitte te byl en werk in die gloed, en hy maak hom met hamers en bewerk hom met sy sterk arm. Daarby word hy honger en het geen krag nie. Drink hy geen water nie, dan word hy moeg. Die timmerman span 'n lyn. Hy trek hom af met 'n potlood. Hy bewerk hom met skawe en teken hom met 'n passer en maak hom na die beeltenis van 'n man, na die skoonheid van 'n mens om in 'n huis te woon. Een gaan sederbome afkap, en hy neem 'n steeneik of 'n eikeboom en laat een vir hom opgroei onder die bome van die bos. Hy het 'n pynboom geplant, en die reën het dit groot gemaak. Dan dien dit die mens as brandhout, en hy neem daarvan en maak hom warm. Ook steek hy dit aan die brand en bak brood. Ook maak hy daar 'n god van en buig hom daarvoor neer. Hy maak daar 'n gesneede beeld van en kniel daarvoor neer. Die helfte daarvan het hy in die vuur verbrand. By die een helfte eet hy vleis. Hy maak braaivleis klaar en word versadig. Ook maak hy hom warm en sê, ha, ek het warm geword, ek het vuur gesien. En van wat oor is, maak hy 'n god, sy gesneede beeld. Hy kniel daarvoor neer en buig hom en aanbid dit en sê, red my, want u is my god. Hulle weet nie en verstaan nie, want hulle oë is toegesmeer, sodat hulle nie sien nie. Hulle harte, sodat hulle nie verstaan nie. En niemand neem dit ter harte nie, en daar is geen kennis of verstand om te sê nie, die helfte daarvan het ek verbrand in die vuur, en ook het ek op die kole daarvan brood gebak, ek het vleis gebraai en geëet, en sal ek van die oorblyfsel daarvan 'n gruwel maak? Sal ek neerkniel voor 'n stuk hout? Hy wat hom besig hou met as, 'n bedroewe hart het hom verlei, sodat hy sy siel nie kan red of kan sê nie, is daar geen leun in my regterhand nie. Dink aan hierdie dinge, o Jacob en Israel, want jy is my knegg. Ek het jou geformeer, jy is my knegg Israel. Jy sal deur my nie vergeet word nie. Ek delg jou oortredinge uit soos 'n nevel en jou sonde soos 'n wolk. Keer terug na my, want ek het jou verlos. Jubel, o hemele, want die Heere het dit gedoen. Juig, dieptes van die aarde, breek uit in gejubel o berge, bosse en al die bome daarin. Want die Heere het Jacob verlos, en hy sal homself verheerlik aan Israel. So sê die Heere jou verlosser, en hy wat jou geformeer het van die moederskoot af,
Ek is die Heere wat alles volbring, wat die hemel uitspan, ek alleen, en wat die aarde uitsprei. Wie was met my wat die tekens van die leunprofete vernietig en die waarsêers tot dwaase maak, wat die wyse agteruit laat wyk en hulle kennis domheid maak, wat die woord van sy kneg vervul en die voorsegging van sy boodskappers volbring, wat van Jerusalem sê, dit moet bewoon word, en van die stede van Juda, hulle moet herbou word, en ek sal sy puinhope oprig, wat vir die diepte sê, verdroog, en jou riviere sal ek laat verdroog. Wat van Kores sê, hy is my herder, en hy sal alles volbring wat my behaag, deurdat hy van Jerusalem sê, dit moet gebou word, en die tempel moet gegrond word.